sal u met my saam bly asseblief daar na Matteus Matteus 24 Merk sommer lekker in jou Bybel ook dit wat die Here vir jou sê. Ek wil sê die woord vandag posisioneer jouself akkuraat in eentye. En ek weet my broer en my sus Daar so verker wat die kerk al gesê het, jog, dis nou die eindtyd, dis nou die eindtyde. Maar ons sal sien al hoe meer en al hoe meer en al hoe meer die tekens van die tye wat met groter intensiteit nader gaan kom. En op 'n stadium gaan ons dalk 'n paar sondae daaroor deel, maar ek wil net vandag hierdie gedeelte uitlig wat ek tog op my hart gevoel het. Groot. So um, is ons met mekaar. Mattheus 24. Mattheus 24 vanaf vers 4. En Jesus antwoord en sê vir hulle: Pas op dat niemand julle mislei nie. My broer, my suster, die grootste die grootste fasit vir die kerk om te waak teen in die eindtyd is misleiding. Misleiding. En daarom vandag en môre Asbief klem en sê woord in. Vat sy woord, mediteer sy woord, eet die woord soos wat die skrif sê. Neem tyd met die woord. Sit dit in en laat die Heilige Gees toe wat God sê in die nuwe verbond, ek sal my wette in jou hart en in jou verstand inskrywe. God sal dit doen. So gaan nie na die woord met 'n vaset om sê joh, gaan ek dit nou kan onthou, my geheue. Nee, gaan op grond van die belofte van God word in 'newe verbond. Hy sê Here kom, die Heilige Gees, as ek met u woord tyd spandeer en skryf u wette, u beginsels in my hart en in my gemoed. Hoe kom op en ek en jy wil pas op dat niemand ons samesly nie. Watch out sê die Engels. Die Engels praat van watch out. Dit wil sê ek moet aandag gee, ek moet aandag gee in hierdie tyd. Maar Om te kyk wie gaan my mislei. Hoe gaan ek weet dis misleiding as ek nie verstaan wat is leiding nie? As ek nie weet wat is die regte rigting nie, kan ek nie agterkom wat is die misleiding nie. Hallo, is ons nog met mekaar? Soos wat die duiwel na Jesus gekom het met die woord. En nou was oulik 'n misleiding was in daardie groot versoeking in die woestyn net voordat Jesus met sy bediening begin het en Jesus gekom het en gesê het nee maar daar staan ook geskrywe. Ja maar daar staan ook geskrywe. Drie keer. Ja maar daar staan ook geskrywe. Wat was die groot versoeking? Misleiding. Om hom te mislei, maar omdat Jesus die woord geken het toe die woord, toe die fy aan die woord bring, het Jesus dit teruggebring. Terugbring dat daar nie misleiding is. Hoekom? Buite die konteks. Skryf buite die konteks aangehaal. So ek het nodig om konteks te verstaan. Ek het nodig om God se perspektief te hê oor die woord. Dat ek nie net een skrifie vat en en hardloop met hom weg. So daar's baie ouens wat al hoe meer in die eindtyd met 'n versie sal kan weghardloop. As ek so kan stel. Maar pas op dat daar nie misleiding is nie. En veral dan vergelyk jy dit met die valse Christusse. Veral se Christus te doen met een wat kom met die woord, maar maar is net 'n bietjie af. Dis net 'n bietjie weg. Hallo. Is ons met mekaar? Pas op vir die misleiding. Wat gaan wat begin hy dan kyk na nou dit wat in die wêreld gebeur. Kom ons julle julle verstaan. Weerheen hier na. Ons kan aangaan. Daar sal oorlog wees, gerigte van oorlog, nasie teen nasie, koninkryk, o, sonregie, koninkryk teen koninkryk, hongersnood, pessigtes, aardbewings. My broer, ek dink ons kan uh, redelik dit sien op hierdie stadium in die wêreld. Hallo. Dan daai besigte so agter om se Covid. Ehm um, een van hulle, een van hulle. En hierdie goed sal gebeur in die wêreld. Maar die Here sê dit gaan gebeur, maar dit is nog nie die einde nie. Dis nie die belangrikste nie. Dit is goed as julle dit sien. Maar kom ons lees, kom ons lees verder asb. Want baie sal onder my naam kom. Pasop dat niemand julle mislei nie. Baie sal onder my naam kom sê ek is die Christus en hulle sal baie mense mislei. En julle sal hoor en julle sal hoor van oorloë, gerugte van oorloë. Pasop. Niemand moet verskrik word nie. En dit wat ek sien en dit wat ek hoor, laat daar nie verskrikking wees nie. Want alles moet plaasvind. En ek wil sê behalwe vir 'n mooi by. Ek wil sê jy kan self mislei word deur teen van dit te bid. Van hierdie goed kan Heilige Gees jou lei wat jy teen dit moet bid, maar van dit moet jy kan bid, Here in die midde van dit laat U koninkry kom. In die midde van dit laat U kerk opstaan en die verskil maak en die waarheid bring in die midde van skuddings. So die kerk gaan moet leer onder leiding van die Gees teen wat moet ons bid en dien wat ons nie weet nie. Hoe moet ons nie ons tyd mors om te fokus op op dinge wat veronderstel is om te gebeur? Want die hemel en die aarde sal geskud word. En daar's tye wat God sal sê om teen hierdie skudding te bid, maar daar's tye wat ons moet die wysheid hê om te verstaan. Hoe moet hierdie skudding vir die koninkryk werk? Hoe moet hierdie skudding vir die koninkryk werk? maar God jou die wysheid gee want my broer my sit baie keer in ons eie lewens gaan naskuddings wees. Nou kan ek bid teen die skudding in plaas daarvan om te sê Here wat wil u vir my sê in hierdie skudding? Ek het 'n finansiële uitdaging of ek het 'n verhoudingskrisis of ek het omstandighede ek het 'n baas wat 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 nie lekker is met my nie. Hakit 'n gevoel van hierdie werk is te veel of of dit frustreer my. Ek sit met hierdie frustrasie en dan vra ek jame, moet ek die Heilige Gees vra, moet ek teen hierdie frustrasie bid of is dit 'n frustrasie wat U eintlik in my bring omdat ek is veronderstel is om te verander? My broer en my susters, Heilige Gees leiding dat jy nie mislei word nie, maar die misleiding begin hier, ek met myself. In hoe kan leer hoe om net te beter dat die goedjies verander. En in die proses leer ek hoe om myself te mislei in gebed in my perspektief oor dinge daar buite. Begin met die woord, begin met die woord. Bou die fondasie van die woord. Kom ek sê dit nog 1000 keer tot ons almal geïrriteerd is. <laughs> begin by die woord. Sodat as die storm kom, die getuienis daar sal wees van wie is die rots. Die storm sal selfs deur die, die Here gestuur word om hy wil ek wil sê brak oor sy kerk, oor sy kinders die wat op die fondament van Jesus Christus gebou het. Maar dit gaan oor kry die openbaring van wie Jesus Christus in jou lewe en jy sal verstaan hoe om te bou op daardie fondament, 'n lewe wat nie in mekaar sal val wanneer die storms kom. Nie dan kan die storm kom maar jy sal hoe sê daai gedeelte jy sal nie verskrik word pas op moenie verskrik word nie want jy het die regte perspektief want alles moet plaasvind maar dit is nog nie die einde nie hoe sê ons altyd nog is dit einde nie dit is nog nie die einde nie en soveel keer kan het ons al mense gesien hè As jy dit goed gebeur. Jog, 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 dis die einde. Die einde is hier. Dis nog nie die einde nie. Sê Jesus. Nasie sal teen nasie opstaan, een koninkryk teen die ander. Daar sal hongersnood wees, daar sal pestsiektes, aardbewings op verskillende plekke, maar al hierdie dinge is die begin van. Die ou vertaling sê die smarte, maar van uit klomp ander vertalings die begin van die geboortepyne die begin van die geboortepyne my broer my suster die begin van 'n geboortepyn beteken iets groot gaan kom maar ook dit wat positief is die begin van geboortepyne beteken hê 'n verwagting vir dit wat onsiglik positief gaan wees kerk van Christus jy is veronderstel om 'n verwagting te kry want as al hierdie goed geskik word, dis die begin van 'n geboortepyne van die bruid van Christus wat na vore sal kom. Die kerk van Christus wat in oorwinning sal kom. My en jou lewe wat gesuiwer sal word van die rabbi's. Want Jesus kom terug vir 'n bruid wat gesuiwer is. Verstaan die verwagting wat jy moet hê. Nie die verskrikking van dit wat gaan gebeur aan hom meer nie en in verskrikking sal op mense val en soveel van hulle sal gereed wees om te besef daar is geen sekuriteit in hierdie wêreld nie. Maar krye verwagting, dit wanneer jy jou mond oop maak omdat jy 'n verwagting het. En nie praat die verskrikking van naby te nie, maar praat die verwagting van wat God gaan doen. My broers en my susters, wees deel van daardie kerk. Wees deel. Dat jy nie 'n toeskouer is nie, maar dat jy deelneem aan dit wat God besig is om te doen. Amen. Amen. <coughs> Mag God ons help. Ja. Kom ons gaan aan. En daar sal baie tot struikel gebring word. Daar sal verdrukking wees, daar sal dood wees, daar sal haat wees terwille van sy naam. Jesus bemoedig almal met daardie woorde. Hallo <laughs> vir jou sal daar verdrukking wees vir jou sal daar die dood wees vir jou sal daar haat wees teen jou terwyl hulle van sy naam nou, wie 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 het dit al gebeur selfs daai so ruk terug wat 'n vrou deur die, die polisie en regtenis geneem is omdat sy 'n stil gebed gedoen het by haar abortuskliniek En daar het ons gesê so 2 weke terug. Jy mag die naam van Jesus gebruik solank jy hom gebruik in 'n disrespekvolle manier. Solank jy hom gebruik as 'n vloekwoord, dan's dit reg. In soveel skole, al hoe meer, al hoe meer, meer veral in die buiteland tog. Maar laat jy die naam van Jesus met respek hanteer. Dan sê jy mag nie praat van daai godsdienst nie. Dan sien jy nie moeilikheid. Dan sien jy moeilikheid. Maar God jou help, maar God my help, my broer, my sus, dat ons bereid is om te staan vir sy naam, want in dit word ons gesuiwer. En dood, as daar dood kom, eerstens vandag mag daar die dood van ons vlees kom. Hallo. Maar die dood van jou vlees is tot jou voordeel. Jesus sê die lewe is Christus, die sterwe is wins. Sterwe wat wins is, die dood wat vir jou wins is vandag, is die dood van jou vlees, die dood van daai vrees, die dood van daai verskrikking, die dood van daai angstigheid, die dood van daai depressie, daai negativiteit, daai hoogmoed, daai godsdienstigheid. Die dood vandag is tot jou voordeel. Die dood, waar is jou anker? Wat praat dit van? Waar is jou gesag oor my lewe? Dood is 'n deurgang, maar vandag is dood 'n deergang tot meer van hom, minder van my, soos Johannes die Doper gesê het. Laat dit wees meer van hom en minder van my. En selfs in daardie dag van die dood was dit net alles van hom, niks van my. As iemand oorlede is, hy het gegaan na 'n plek waar dit alles oor God gaan en eintlik niks oor homself nie. Hy het net voortbeweeg in dit in net voortbeweeg in die volle heerlikheid in. Ja, baie keer is daar treur oor dat ons daai persoon mis vir hierdie onsaglike trilljoensde van 'n halwe van 'n sekonde. Voordat ons Ferrari onewigheid in ligjare forever om saam met hom in bewondering vir God te kan staan. Maar my broer en my sussie, mag ons waarlik ewigheidsperspektief in ons lewe kry. Hoe gaan ek dit doen? Ek gaan die woorde van die ewigheid vat. Die woorde van die ewige lewe. Later in hierdie gedeelte sê hy alles sal vergaan, maar my woord sal bly staan. Hoe gaan jy bly staan, my broer, my suster, as jy in sy woord staan? Want net sy woord gaan bly staan. As jy nie gevind is in sy woord, sy woord nie in jou en jy nie in die woord nie, daar is nie 'n manier dat jy kan staan nie. word klim in sy woord in en laat sy woord ryklik soos hy skryf soos wat dit staan in die skrif laat sy woord ryklik in jou leef dat die woord lewend is in jou lewend kragtig tweesnydende swaard die woord van God amen wat ons gaan doen mense sal struikel as gevolg van die misleiding die mense sal mekaar begin haat daas al verraai wees. Mense sa mekaar verraai. Jy gaan daai verraai beteken daar's soveel min wat jy gaan begin vertrou. Hoeveel gaan jy kan vertrou? En hoe meer misleiding daar is, hoe meer gaan dit 'n fasette wees van wie of wie die aarde kan ek vertrou? Ek praat nie van om dat jy moet vrees moet deel, moet seer kry moet deel nie. Nee, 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 daarmee moet ons deel. Maar Heilige Gees moet vir jou kan wys wie moet jy vertrou. Nie omdat jy in hoog moet sit man, nie omdat jy in oordeel sit en kritiek dien oor mense en nie. Nee. Maar God wil vir jou die wys saam met wie jy moet loop. Is ons met mekaar en die liefde sal verkoel. Liefde wat veronderstel is om te wys dat ons sy disippels is. Hieraan sal hulle weet die wêreld dat ons sy disippels is deurdat ons mekaar liefhet hier het ons mekaar liefhet. Mag die Here ons help. Kom ons gaan. Redding, daar's redding in die volharding. In Matteus 24, ag en as jy hom kan merk. Maar al hierdie dinge gaan gebeur, maar wie volhard tot die einde toe, hy sal gered word. En hierdie volharding is ek volhart in gebed. Ek volhart met die woord. Ek bring my fokus voor God. Ek kies om in geloof te bly stap. Ek kies om in liefde nie in vrees agtigheid nie. Ek kies die vrede bo die spanning. Ek kies elkeen van hierdie 5000 10000 beginsels van die woord. Maar jy kan nie volhart as jy nie weet waarom om in te volhart nie. Ek kan volhart in my eie opinie. Ek kan wie wat sal daad volhard in jou woede vir vir so 'n goeie rukkie. Volhard in jou issue met daardie persoon. Jy kan selfs volhard in jou vrees. Raak jy vreesagtig. Dit klink snaaks as jy die twee woorde bymekaar sit, maar jy kan kies om te volhard in jou vrees. Volhard in jou seer. Volhard in die feit dat ek mag die reg het tot my eie opinie en soos wat ek die dinge wil sien. Maar kon kies om te sê nee, ek gee kommitment, ek maak myself vas en dit is waar verbond kom. Verbond is ek plaas my in 'n plek van waar dit alles sal wees oor hom. Bloedverbond wat beteken al kosted my bloed, Hallo. Dit het Jesus se bloed gekos. En in hierdie bloedverbond staan jy saam met hom. Wanneer jy kyk na die kruis van Christus. Paulus sê ek gaan niks roem behalwe die kruis. Die woord van die kruis, die krag van God vir die wat gered word, ek saam het Christus gekruisig. Leer ken die woord van die kruis. Dit sal die krag van God word in jou lewe, nie die persoonlikheid nie. Nie die talente nie, nie die vermoëns wat God jou gegee het nie. God kan ons help. Redding in die volharding. Dat môre wanneer jy volhard in gebed, volhard in die woord wat jy leer ken, het sal jy redding sien in jou situasie. Môre sal daar vir jou redding wees. Ek praat nie net van eendag teen die hel en die hemel. Maar môre sal daar redding wees teen jou vlees, redding teen jou spanning, redding teen teen daai angstigheid. Jy sal verlossing hê môre. Verlossing van jou eie de mekaar denke. Dis nou ander mense nie ons nie nê. Nee. Das sal verlossing wees as ek vandag volhart in die woord meer en meer van die woord leer ken. Mag die Here ons help. En dan sê hy in die volgende vers: "En hierdie evangelie van die koninkryk sal verkondig word in die hele wêreld tot 'n getuienis vir al die nasies en dan sal die einde kom." Dan sal die einde kom. Verkondig die evangelie van die koninkryk. O, kom ons gaan uh, van die koninkryk in die hele wêreld as 'n getuienis gemeenisters, wie gaan dit doen? Die kerk van Christus wat tensyte van die verdrukking, tensyte van die oorlog, tensyte van die hongersnood en spyte van die pestsiekte, tensyte van die aardbewings. Verby al daardie dinge wat deur daardie kon gaan en in daardie goed kan hulle self nie laat intimideer mee dit nie. Wat daardie hart is waar hulle hulle lewe in die fisiese dalk in gevaar is en om te staan terwille van die naam van Jesus. Ek staan staan terwille van die naam van Jesus. Daardie ouens. Hulle sal die evangelie verkondig aan al die nasies. En al die nasie sal weet wie Jesus die Christus. En dan sal die einde kom. Die teken lê in die kerk, die teken lê nie in die wêreld nie. In die wêreld gaan dit vir jou wys dat in die kerk is daar geboortepyne. Allei goed in die wêreld wys net dat God besig om te werk. En dit wat geboortepyne is, jy, yes, die baba word nie gesien nog nie. Daar's nog niks gebore nie. Daar's nog net geboortepyne. En daai pyne is waar jy intensiteit insit in jou verhouding, waar dit net vloei nie. Dit vloei nie net nie. Gebed is nie sommer net ek wil nou 'n bietjie bid nie. Of ek wil nou die Here loof, of ek wil net weer 'n tyd met sy woord spandeer nie. Dit is waar dit amper 'n pyn is om nog in sy woord te klim. 'n Pyn om te bid, 'n pyn om in geloof te staan, 'n pyn om van iemand van Jesus te vertel. Hallo? Die kerk waar dit nie vir ons gaan, ek voel gemaklik om dit te doen nie maar dit vir my vlees en die situasie eintlik ongemaklik is om dit te doen. Dis die man wat volwasse word. Dis die vrou wat volwasse word in die kerk van Christus. En ons gaan dit sien aan hoe meer en al hoe meer en al hoe meer mag ons groot word dat dit oor hom sal gaan en nie oor onsself en hoe die Here ons moet help in ons situasie nie. 'n Gebed gelyk is aan posisionering. Gebed is nie ek wil hê nie asseblief. Ja, ons moet vra om met ons ons positioneer in afhanklikheid. Ons het ons al baie keer gesê. Jesus sê: "Gee ons vandag ons daaglikse brood." Beteken dit nie as jy dit nie vandag gebid het nie, môre gaan jy nie brood hê nie. Nee. God sien dit positioneer jouself in afhanklikheid teen Hom, dat jy erken dat ek jou voorsienaar is. Dieret jy my vra en my erken as die bron van jou voorsiening. Dat moet die gesindheid wees in daardie woorde. Sê nie dankie wanneer jy bid vir die kos vir die tyd, omdat dit 'n tradisie is nie. Maar dit wat jy ontvang met danksegging is geheilig aan God. Is 'n erkenning dat ek dit van God ontvang. Al het iemand dit as as 'n offer aan Afgod ge, gegee, sê die skrif. Paulus. Daar's hy. Ons gaan aan dan sal die einde kom. Great. Next point. Bet in vlug en verdrukking. Klink baie bemoedigend. Matteus 24 van vers 15 tot 22. Ai, hey, ons hierdie is 10 Sondag se reeks, maar ek wil net 'n oorsig met dit gee. As hy dan praat van ons moet bid en ons moet vlug. Daai wat op die dakke is, nie dit dit gaan al. Julle sien ons daai gedeelte. Daai twee op die land net dat hulle net gaan. Bid dat dit nie in die winter is nie. Bid en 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 rof sal dit wees vir die vroue wat wat verwag het is. Waar wow, van juju juju, dis 'n dis 'n moeilike gedeelte. Aan die een kant wil ek sê, wees daar waar God wil hê jy moet wees. Vlug uit die plek waar die groot intimidasie 'n versoeking kan wees. Vlug uit die misleiding uit. Vlug uit die plek waar God nie wil hê jy moet wees. Es is net selfs soveel in die Ou Testament sal jy sien. Kom ek vat net een voorbeeld, Sagaria 2. Wat hy sê, hulle sal vlug uit die noorde om aan te kom en te jubel en bly te wees omdat God in ons midde kom woon. Sagaria 2. Vlug uit die noordland. Is daai gedeelte. Maar jy sal die woord gaan maak 'n studie van vlug. En 'n vlug is nie ons het verloor nie vlug is nie ons het verloor nie maar haas jou om jou te posisioneer waar God met jou is haas jou wie is haastig is ons met mekaar hier kom vervolging in Jerusalem hoekom want God wil sy kerk daar buite hê he. God het gesê julle sal my getuies wees in Jerusalem Judia, Samaria tot aan die uiterste van die aarde. Jerusalem en hulle het 'n fantastiese tyd in Jerusalem net na die uitstorting van die Heilige Gees, né? Die kerk groei. It's amazing wat die Here doen <coughs> in Jerusalem. En ewes je skielik kom daar vervolging en hulle vlug na ander stede toe. En dan sê die skrif net daar en hulle die evangelie gaan verkondig na elk by elke liewe plek. Partykeer is daar 'n vlug pad God organise sodat ons in sy wil invlug. Soos met mekaar. Gaan kyk hoeveel keer het God hierdie woord vlug gebruik. En omdat jy besef, my vlees kan so maklik manifesteer. My ou swakhede in in hier meerkie of dat of dat of dat kan so maklik vlug van dit. Oh, o, so sit Paulus vir Timoteus vir Timoteus sê: Vlug van hierdie rabbi's. Want hy sê dit nie heeltemal so nie, maar maar vlug van al hierdie dinge en jaag na die geregtigheid, die liefde, die vrede. So broer en my susters, vlug is nie ek verloor nie. Vlug is ek deel aggressief met dit waar God my nie wil hê nie. Ek, verstaan ek gebruik net 'n paar voorbeelde vanuit die skrif wat waar die woord vlug gebruik word Paulus sê vir Timoteus 'n jong man man van God sê hy maar jy man van God vlug van hierdie dinge en jaag na hierdie dinge maar hoe jy van iets vlug is nie jy kyk so vir daai ding in jou hart loop dit is in die jag na dit wat reg is wat ek vlug van dit wat verkeerd is is ons by mekaar. Dit is in die jag na geregtigheid, jag na liefde wat ek vlug van die vrees. Jag na vrede wat ek vlug van die angstigheid. Jag na die blyskap van die Here wat ek vlug van hierdie neerslagtigheid en moedeloosheid wat my krag van my vat en poor die life performance na God. My God help ons is te veel in 'n geveg baie keer met ons vlees en die vyand en die robbies wat aan die oorkant ingaan. Humiliate him by focusing and honouring on that what is from God and run for that. Ons is met mekaar. Bid is posisionering. In daardie tyd verstaan hoe om te bid sodat jy jou reg posisioneer en sal beweeg elke keer, soveel keer, dan wil hulle Paulus doodmaak, dan wil hulle dit doen, dan wil hulle dat doen, dan dan die ouens gevlug uit die stad uit, maar het die saad gelos. Onverganklike saad wat 'n 30, 60, 100voudige oes sal oplewer in daardie stad. En wat ook al wat the enemy meant for evil God will turn for our good, sê die skrif. So dat die enemy het gedog, nee, ons gaan nou vir Paulus en hierdie manne gaan ons nou kry. En nou vlug hulle uit die stad uit maar isos is die saad van die koninkryk gelos en dan gaan hulle en bereik nog 'n stad wat hy nie opgebaken het nie die vyand is ons met mekaar <coughs> ons gaan aan dit wat mense sê moenie net glo daar's 'n hele gedeelte julle kan sien dis sommer vers 23 tot 26 ons gaan nie na al's kyk nie duidelik is versigtig wat die mense sê. My broer en my suster, wie uh, weet julle van verskillende opinies in die tyd van Covid. Hoeveel opinies was daar? <laughs> Hoeveel perspektiewe? Uh ehm um, hierdie is van dit en daai is van dit en en party konspirasie, party sprisee. Ek weet nie wat nie wat is hier teenoorgestelde nie, maar jy het, en met soveel goed wat gaan buite gebeur, gaan daar al hoe meer op opinies wees. Jy het hom in jou hand. In die verlede het jy hom nie gehad nie. Nou, jy kan 'n knoppie druk en jy het 'n miljoen opinies. En jy het 'n miljoen opinies in jou hand. Al hoe meer. Die opinie sal daar wees. Dit sal daar wees. Dit sal daar wees. Want hel moet elke vorm van misleiding na jou toe gooi. Die skrif sê dit gaan so aanslagwees dat as dit mondelik sou wees, hulle selfs die wat uitverkies is in die koninkryk sou mislei want dit is wat die vyand wil doen dat daar totale misleiding sal wees en die tuin van eden wat was dit daai slang het vir eva mislei mislei ons sê kom ons redeneer kom ons kry opinie en toe sê hy begin 'n opinie kry buite net kinderlike gehoorsaamheid aan God al maak dit nie heeltemal sin nie. Toe sê op daai plek kan kom. Toe die vyand gewin. Toe die vyand gewin. So pas ons op vir opinies en redeneer, want dit kan ook net jy in die slang wees en wie ook al so met wie is dit. Moontlik kan wees op 'n plek om te sê, Heilige Gees lei my. Ek praat nie van supergeestelik Ek sê ander veelheid van raadgewers kom 'n plan tot stand sê Spreuke 18 of 19 vers 1. Maar wat ek sê is I must have a counsel of the Holy Spirit. I do not sit in the seat of scoffers. Nee, ek sit nie in die kring van spotters sê Psalm 1, né? Nee? Maar jy moet in 'n kring sit. Saam met die raadgewer, the counselor, the Holy Spirit. En soveel keer ek het ek gesien met myself ook soveel keer wanneer daar 'n paar leiers saam sit ewe skielik dan's dit net daar dan's dit net daar en ons weet net wat sê God vir ons. Wees oop met 'n buetie in 'n sussie en hoor God se raad in the council of the godly not in the council of the ungodly. I don't go and sit in the council of the ungodly, maar dit beteken het jy nog gestel go and sit in the council of the godly gaan sit saam met die wat respekte vir god ag jy kan vat jy kan op die foon vat jy kan waar ook al vat en jy kan die raad kry van baie slim ouens en dit is okay maar as dit wat die heilige gees vir jou sê dit kan 'n fantastiese plan wees Jesus laat al hierdie der, hierdie duisende mense dat hulle na al die dorpe toe gaan en vir hulle kos kry. Dit is 'n fantastiese plan. Dit is nie 'n duiwelse plan nie. Dis 'n plan van verantwoordelikheid. Maar dit was nie God se plan nie. God wil homself laat manifesteer. God wil hê in hoeveel planne in jou lewe wil hy hê dat die mense moet wow oor Jesus. Helaat nie ge, wow, oor die disipels wat dit so uitgedeel het en dit hou nie op nie. Helaat ge, wow, oor Jesus. Laat God toe om te breek oor wie hy is deur jou lewe. Dit is nie sommer net enige ding te vat van wie ook al sê iets sê nie wat nou oulik klink nie. Hoekom my broer, my suster, misleiding, misleiding, misleiding. Dit teken, dit teken, dit teken en hy kyk wat teen jou gaan kom die grootste versoeking misleiding maar wat ons aan wees gereed want niemand weet die dag en die uur behalwe die Vader jy kan sien ek doen uh, 'n oorsig dis Matteus 24 sommer van 36 tot 44 aan die einde van die dag is die duiwel opsoek <coughs> wees gereed nou wat beteken dit Wees gereed want jy gaan niks weet nie. <laughs> wees gereed want jy gaan nie weet nie. Ehm uh, wees gereed met die woord dat jy God so ken dat jy dit gaan herken. Kom ons sê ken om te herken. As iemand weet en ken daai spesifieke beeste van daai spesifieke ras, gaan hulle dit herken wanneer hulle dis in 'n klomp aan 'n beeste, daai spesifieke bees van daai spesifieke ras sien. Want hulle ken daai beest. As jy die regte 10 rand ken, gaan jy dit herken wanneer dit 'n valse 10 rand is. So leer ken God, leer ken sy woord, leer ken 'n wandel met die Heilige Gees, sodat jy hom sal herken tussen al die valse Christusë wat al hoe meer sal opstaan. En die valse Christus, is nie iemand wat sê ek is die Christus. Dis iemand wat kom en jy dink dis iemand met die salwing van die Here op hom. Dis iemand met die woorde van Christus in hom. Dit is van Christus af dit wat daar gebeur. Daar is van Christus af. Maar dis 'n valsheid. Dit is nie van Christus af nie. So dit is nie net eendag wanneer iemand opstaan en sê ek is Jesus die Christus nie. Dis môre in jou lewe waar jy dank hierdie kan van die Here al wees. Maar dis vals. Dit kom in valsheid tot jou. Die duiwel kom as 'n engel van die lig. Wees jy al julle nog hier? Asseblief. Dag en uur, behalwe die Vader weet. Daar sê Hemel en aarde gaan verbygaan, maar sy woord sal nie verbygaan sê Jesus nadat hy al hierdie waarskuwings gegee het ek sê vir julle hierdie dinge dat julle dit sal weet sê Jesus Jesus wil hê jy moet dit weet al hierdie gedeeltes gaan deur dit man gaan kyk wat wil die Here vir jou sê met dit nê want God wil hê jy moet weet kom ons sê God wil hê ek moet weet so maak dit 'n prioriteit want God wil hê jy moet weet jy moet dit verstaan wat hy hier wil sê Hemel en aarde gaan verbygaan, maar sy woord sal bly staan. Sy woord sal bly staan. Hemel en aarde soos in die hemel so ook op die aarde. Hey, soos in die hemel so, soos wat die mandaat van die hemel is, so moet dit realiseer op die aarde. En as die mandaat gerealiseer het wat in die hemele is, Dan is daar 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde wat sal ontstaan want daar's 'n aarde wat 'n verwagting het dat dit wat in die hemel is sal gebeur. En dit is mos die gebed. Laat dit wees op aarde soos wat dit in die hemel is. Daardie droom wat God vir jou lewe het. Here, laat dit in my lewe op hierdie stukkie aarde wees soos wat U oor my gedroom het. Soos wat u gedroom het oor my familie, soos wat u gedroom het oor Bloemfontein en in hierdie land, laat dit wees in Suid-Afrika, soos wat in die hemel u gedroom het oor hoe dit moet wees in Suid-Afrika. Maar 'n kerk van Christus, kom ons word groot, volwasse kan ek iedersê. En laat dit gaan oor, wat droom u oor Bloemfontein? Wat droom u oor hierdie nasie? Wat droom u oor ons land? Laat dit daar wees, soos wat u gedroom het dit moet wees. Amen. Hier word die aarde, jou aarde gaan geskud word, my broer, die hemel gaan geskud word, maar hou jy vas aan sy woord. Bou jy op sy woord en dit sal bly staan. Goed. Die teken van die seën van die mense kom sal sigbaar wees. Ek gaan nie nou daarop ingaan nie. Maar as al hierdie goed in plek is, my broeders, my susters, al hierdie goed wat gaan gebeur en met die evangelie wat verkondig word. Die teken van die mense sal net so. Whoosh, seggbaar wees. Kyk persoonlik, persoonlike notas, ek weet nou nie hoe presies gaan dit gebeur nie want as hy hierdie kant van die aarde kom, hoe gaan die ander mense aan die ander kant van die aarde hom sien? Ek ek het nog nie mooi skryf vir daai ene nie. Ek weet Ou Lysberg gaan in twee split, maar dit gaan 'n interessante dag wees, sou ek sê. Amen. Ja, julle daar maar stil hoor. Gee tog net 'n heilige klap vir een langs wie jy sê, is jy nog wakker. Kom ons gaan aan. Positioneer jouself nou. Sê vir jou bie man, positioneer jouself nou. Nou hier is drie wonderlike preeke wat nou hier volg en ons het al oor gepreek, maar right, ek het eh uh, so 'n 10 minute te 15 minute. Eerste een, tydweelde mense. Ag, wie kan vir my sê waarvan praat ons? Tydweelde mense. Ja, dis wat jy het om jou, my broer, my sus en die wêrelde. Gaan jy moet bepaal wat is die wêrelde? Tyd is die geleentheid. Jy kan aan skryf, dit staan nie, gaan nie boshou. Tyd is die geleentheid wat God jou gee hier op aarde. God gee vir jou 'n geleentheid hier om hom te leer ken, om hom te loof op 'n manier wat jy nooit in die hemel sal kan doen nie. Ten spyte van 'n manier wat jy hom hier kan behaag wat jy hom nooit in die hemel kan behaag nie. Dit is dat jy in geloof wandel. Daar dat jy nie gloof nodig vir dit wat jy nie sien nie want jy gaan alles sien. Hier sal ek God aanbid en vorm lief wees tensyte van daar kan ek dit nie so doen nie want daar sien ek al. Tyd is 'n geleentheid en jy moet weet wat is jou roeping wat God vir jou het sodat jy vanmiddag, môre, hierdie week, hierdie jaar in jou roeping beweeg want tyd is 'n geleentheid. Jy verlaat gebruik dit en baie hoed ons het al gesê tyd is 'n verskoning. Ek het nie tyd nie al wat ek sies dit is nie prioriteit nie. Wat vir jou prioriteit is, het jy tyd vir. Klaar. So jy bepaal waar tyd gaan inpas. Maar tyd het God vir jou gegee as 'n geleentheid. Dit gaan oor die 10 wyse maagte en wat jy hulle met tyd sou doen. Die twee in weelde. Die man met die een talent, met die twee talent, met die vyf talente. Da's 'n weelde wat God vir jou gee. En as die weelde gelyk is aan jy het net R100 in die bank, dan in alle dinge is jy vir God dankbaar. Want jy sien daai R100 as genade, as weelde. Het jy gesondheid, dis weelde. Het jy 'n bed, man, het jy 'n huis, het jy 'n plek, het jy 'n kar. Dis weelde. Weelde is nie jy vrot in 'n klomp geld nie. Weelde is 'n dankbaarheid vir wat ek het. Weelde het te doen as ek dit verstaan met 'n vergenoegdheid. Jy kan byskryf vergenoegdheid. Daar's 'n vergenoegdheid in jou en jy sien wat jy het as kosbaar. So vir daai daai kind, ek het gister vir Dankarel my oom gesê. In Roemunie die eerste keer met 'n uitreiking daar toe ek vir my sussie gaan kuier in Holland en ek sê ek gaan nie daar sit nie. Ek ek moet iets doen. En ek hoor by Whyam, wat doen julle? En hulle sê hulle gaan Roemenië toe. Ek sê kan ek saam gaan? Hulle sê ja. Nadat jy toe, dink ek, waar is Roemenië? Wat <laughs> jy dit eers vinnig daarım uitgevind, waar is hy? En uh, dit was 'n fantastiese tyd. Maar in Roemenië gekom, dit was net na die val van kommunisme. Ek sal dit nooit in my lewe vergeet nie, my broer, my suster. Hoe daai jong mense kom met hulle Bybels dat ek sien hoe hulle die Bybels vashou. Dat dit met so 'n omsaglike gevoel van kosbaarheid is. Dis my Bybel. Oupa het gesterf met 'n Bybel te hê. Ek loop met die Bybel hierheen. Was my so sleg met oor die 10 keer wat ek so toe was met uitreikings gesien het hoe die westerse mentaliteit inkom dat die latere me jongmense eers, hulle kom bring nie as my Bybels nie. Jy vat die Bybel ja, sit hom. Maak dit in my lewe nêrens. Ooit, dit gesien soos net na die val van kommunisme in Roemenië, hoe hierdie ouens, daai Bybel het in hulle maak hom oop en hulle wist en jy kan sien, hulle hanteer dit soos 'n stuk goud, soos 'n stuk kosbaarheid. Amazing, amazing, amazing. Dit was vir hulle 'n weelde om 'n Bybel te hê. Pap, wat is die weelde in jou lewe? Maar hierdie 1 talent, 2 talent, 5 talente is ook hierdie wat God aan jou oopmaak. Die woord as goud. En jy sien hier die woord as goud. En mag God jou help dat die 2 talente, die insig wat jy het, sal vermeerder na 4, 4 na 8, 8 da's 16, dat die insig verdubbel wat jy het. Want met dit sal jy bou. Met hierdie woord sal jy bou. Amen. Neem met geld sodat jy net kos sal hê nie. Weelde en mense. En al hierdie drie goed hanteer Jesus voordat hy klaar is met die tema van die eindtye. Nadat hy al hierdie ander goed gesê het wat ons nou van gepraat het, hanteer hy hierdie drie ek wou amper presies oor geselykenisse, alhoewel van dit dan as waarheid beginsel staan. En hy voordat hy aangaan na 'n volgende totale tema in die boek Mense, God gaan vir jou mense gee, familie. Jy kan nie as dit eintlik familie. Ja, Rusiela, jy familie kan jy ongelukkig nie kies nie. Jou vriende kan jy kies, maar familie nie. Hallelujah. En uh, Jesus sê daai dag bok of skaap, wat een is jy? Wat gaan jy wees, 'n bok of 'n skaap? Hoe dit hang af hoe jy met jou familie beweeg het. Ons sien mekaar op 'n Sondag, lyk heilig, en dan gaan ons in die week en ons elkeen doen half bietjie sy eie ding. En hy sê, jy sê ek was naak, ek was aan die tronk, ek was hier, ek was daar, ek was daar, ek was daar. Jy het my nie geklee nie, jy het my nie kos gegee nie, jy het nie iets gegee om te drink nie. Jy het my nie geherberg nie, jy het my nie kom soek nie. Waar, Here? Sover as wat jy dit aan die geringste van hierdie broers en susters sê hy gedoen het. Anne Bock sê Paulus doen goed, maar eers aan die huisgenote van God. Want die wêreld moet jaloers wees oor hoe hierdie familie van Christus vir mekaar sorg, hoe hulle in die praktyk vir mekaar lief is. Ons moet daar buite 'n verskil maak, ja. Ons moet gee, ja. Ons moet 'n verskil maak daar buite, maar eers moet die getuienis in die huis van God wees dat sy familie vir mekaar sorg daar waar hy woon met sy kinders en daardie plek sorg die kinders vir mekaar. Amen. In die eindtyd moet jy tyd reg verstaan. Want al hoe meer, al hoe meer, julle weet, hoe in twee generasies terug was tyd nie die probleem nie. Al hoe meer, al hoe meer gaan tyd 'n probleem wees. Gaan die red race gaan die lewe oor jou moet loop sou reg net meer gespanne, meer dit, meer dat, meer dat. Want jy moet dit dit moet, dit word veris. Elke plek veris dit. So daar gaan nie tyd wees vir God, nie tyd vir familie, nie tyd vir jouself, nie tyd vir dit is nou wat die wêreld sê. Ons sê nee in Jesus naam. Daar sal wees. Maar jy gaan moet verstaan jou tyd as 'n geleentheid. Jou tyd met die Heilige Gees. Dit loop net nou vooruit, maar hy byse magte moes gaan olie kry. Die olie, wat is dit vandag? The anointing of the Holy Spirit. Jy moet seker maak jy tyd met die Heilige Gees, maar Heilige Gees, dit gaan nie net jy en Heilige Gees wees nie, want Heilige Gees praat nie net homself nie sê die skrif hy sal net praat wat Jesus gesê het en dit aan jou verduidelik. So jy het nie 'n tyd met Heilige Gees sonder die woord nie. Want hy gaan nie praat enigiets anderste as vanuit die woord nie dis 'n wyse mag mag wysheid jou oospul tydweelde mense daar gaan ons aan wag werk wandel almal sê wag werk wandel wag is 'n woordjie wat ons almal oor opgewonde is nê nee? <laughs> wag rondom die faset van tyd in die tyd wat jy het wyse magt in 'n wagtyd op Jesus waar jy nie wag eersens vir jou omstandighede om te verander nie. Hoeveel keer in die woord sê hy wag op die Here, wag op die Here, nie wag eersens op die antwoord, wag dat die goedjies verander nie. Hy sê wag op die Here. Dit is die beginsel van die wyse mag teenuit die dwaase mag. Maar die wyse mag maak gereed van die kom, vir die koms. Die wyse mag Mag gereed dat Jesus môre gaan opdag in jou werkssituasie, opdag in jou verhouding, opdag in jou in jou uitdagings, opdag in jou sukses dat jou sukses nie 'n vloek word nie, opdag in die mislukking. Die wyse mag berei voor dat Jesus daar gaan opdag. Môre. Die dwaaseme mag nie. Maar hoe berei die wyse mag voor? konset menige heilige gees go and get the extra extra kom ons sê extra extra beteken ek het dit nie nodig nie ek het dit nie nou nodig nie my logika sien nie dat ek nou nodig het om tyd met die woord en die heilige gees te spandeer nie nou wees dwaas en en druk jouself nie in so 'n lewenstyl in nie maar as jy die wysheid van God wil hê en sy wysheid oor jou is in sy wysheid jou keuses beskerm. Dan sal jy agterkom. Jy jy druk jouself in in tyd met gebed en God en sy woord wanneer jy dit regtig nie nodig het om dit te doen nie. Want die woord nie 'n quick fix is nie. Dis 'n wyse magt. In daai wyse magt. Jesus sal opdrag, maar die ander een Sal jy hom nie ken nie, hy sal jou nie ken in môre se geleentheid nie. Die deur sal toe wees. Die geleentheid is verby. Dit het nie net te doen met die ewigheid nie. Dit het te doen met môre, dit het te doen met volgende jaar. Wanneer God wil opdaag, wanneer daar's die wat gereed sal wees om daai geleentheid te vat en daar's die wat dit gaan mis. En beteken nie nou gaan jy hel toe nie praat van môre, ek praat van volgende week, ek praat van volgende maand. Kry daardie ekstra olie. Wandel met die Gees, wandel met die Woord en jy sal die geleentheid sien. En wanneer Jesus net skielik opdag môre in jou situasie, gaan jy saam met hom ingaan in daardie geleentheid. Gaan jy saam met hom ingaan in daardie deurbraak. Gaan jy saam met hom ingaan in daardie voorreg om te getuig van wie hy is. Dit is waar wag inkom in die konteks van tyd. Werk, jou werk. Wie werk ook? Gebruik as jy ek is ek het my vrek gewerk. Jy moet verstaan wat is jou kapasiteit? Dit God het vir jou een talent gegee, jy is nie minder as die ou met die vyf talente nie. Daai ou met die vyf talente het ook nog my, nog steeds net 24 uur 'n dag. Jy het nie een talent 24 uur 'n dag. Maar God verwys 'n sekere verantwoordelikheid en rekenskap van die man met daai vyf talente. In w hoë dit moet fasiliteer dit wat God hom gegee het in daai 8-9 ure, dieselfde as die man met die een talent. Onthou dan soprate van van geld, van goud, né? So in jou werk moet jy verstaan hoe jou werk ook nie jy jouself vernietig nie. Jou werk moenie in die tussen jou en jou verhouding met God staan. Jou werk kan nie tussen jou en jou tyd met die woord staan nie. Jou werk kan nie tussen jou en lankmoedigheid staan nie. Die werk kan tussen, tussen jou en, en 'n volheidse lewe waar jy kan wat bloesem. Lui, dit bly maar ja, jy verstaan dat jy kan blom. Goed, jy is met my. Wandel Wandel, hou kom ons by wandel. Ek moet 'n week kry wat werk. Alrite. Wag. Werk wandel. Nee. Daar's geen wandel wat hier God vir jou alleen gee nie. Hoe jy gaan wandel met mense. Hoe jy gaan wandel met mense. Jy allez sou afspreek. Das twee wat afspreek in 'n les om saam wandel omdat hulle afgespreek het. Ons spreek af met mekaar omdat ons glo in Christus, omdat ons 'n sekere respek vir met, omdat ons sy woord in afhanklikheid wil aanvaar. Daarom spreek ons af met mekaar om saam te wandel. Mag God gaan vir jou vra in soverre jy dit met hom gedoen het en hom gedoen. Het, wie wie's daai boetie en sussie, hy hy het saam met hom gewandel. Hy jy was nie toevallig in sy lewe nie. Jy het hom nie net toevallig gesien nie. Maar God gee vir jou mense saam met wie jy gaan wandel. Die skape, hulle doen die trop. Daar's 'n mooi liedjie. Daar sê. Skape in 'n trop. Hulle sê trop. Okay. Die een wat nie saam wandel met mense nie. Jy noem hom 'n verlore skaap. Of 'n har koppe skaap. Halstarrig is skaap. Maar daar een kant gaan en Jesus stop almal wat saam wandel. En hy gaan haal die een wat alleen wandel. En bring hom terug om saam met die ander te wandel. Is ons hier? Maar ons kan ook baie professioneel ehm uh, as gevolg van ons werk as gevolg van ons tyd wat beskikbaar is besluit dat daai nommer 3 ek uh, werk nou nie so jalo toe mee. Jy sê jy het my nie kom besoek nie. So jy persoonlik jy jouself het tronk toe gekom. Jy, jy het die vir my klere gebring nie. Nie jy stuur iemand nie. Jy. Jy het nie vir my kos gebring nie. Nie iemand gestuur om dit te doen nie. Jy. Jy was nie persoonlik betrokke by my nie persoonlik betrokke by my nie. Want in soverre jy nie persoonlik betrokke was by mense nie. Op so 'n manier was jy ook nie persoonlik betrokke by my nie. Kom ons hê 'n bietjie daaroor. Hier is nie vir 'n paar droepie gesigte nou. Sjo. Jy's met my. Nou, eh uh, laaste een. Wysheid. Jou sleutel, my broer, my sussie om jou tyd reg te verstaan sodat jy by die woord uitkom en die Heilige Gees uitkom wanneer jy dit nie nodig het nie. Dis wysheid. Jy is 'n wyse man. Jy is 'n wyse man. Dis jy wyse magte omdat hulle gekies het wysheid. Hy wat wysheid kortkom, Jakobus 1, nê? Vers 5 en 6. Hy wat wysheid kortkom, moet net tot God bid. God sal aan hom gee. God sal aan hom gee. Sonder te verwyte sonder aanneming van persoon sal God vir jou die wysheid gee. Wysheid het te doen met hoe moet ek in die praktyk dit toepas? Wysheid het te doen met toepassing soos wat God dit sou toepas. Die toepassing van die woord, die toepassing met die Heilige Gees, die toepassing van hoe moet ek my tyd akkuraat gebruik? Saam die woord, saam met Heilige Gees. Wanneer jy dit nie nodig het om te doen. God se wysheid oor jou gaan jou so 'n man maak, gaan jou so 'n vrou maak. Getrouheid. Getrouheid is die sleutel met die weelde in jou lewe. Wanneer iemand nou selfs in die fisiese 'n enorme lot weelde het, is dit nie asof die persoon swaalf terugsit nie. Wanneer ons dink ons nie het nie, moet dit nie van uit vrees en stres en krisis bestuur. Ek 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 wil nie daardie leef nie. Nee nee nee. Ek moet nog steeds net getrou wees teenoor wat God sê. Wees net getrou in wat God sê. Wanneer daar nie is nie, wanneer daar nie genoeg is nie. Wees net getrou in wat God sê. Hallo. Mamie, jy oom jy en jou twee, jou vyf talente, is dit nie omdat jy nie harder meester het wat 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 Maai waai nie gesaai het nie. Jy's getrou omdat jy jou God dien. Jy werk asof vir die Here en jy werk met die Here. En as jy dan saam met hom werk en as jy vir hom werk, dan gaan daar 'n sekere vlak van excellence wees in jou werk. Hoekom? Omdat jy dit vir hom doen en omdat jy dit saam met hom doen. En vanuit hom, vanuit die krag wat hy verleen. As ons met met mekaar getrouheid, getrouheid, getrouheid met daai talente, getrouheid in jou werk. Daai ons farien in 'n werk vat ook nog maar 'n pen. Daai ons waai vroeg, so ek waai ook nog maar vroeg. OK. Maak jy vir jare wil doen en dit sien as 'n geleentheid van God, my broer en my susters, veral in die eindtyd, is hoe jy jou jou posisie neer met jou werk. Jou getrouheid is kardinaal belangrik. En Jesus gee hierdie drie beginsels deur toe hy praat oor die eindtyd en alles wat geskied word. Hierdie drie beginsels: wat jy doen met jou tyd, in wysheid; wat jy doen met jou werk in getrouheid. En laaste die een in liefde. Alles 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 alles, maar die grootste van is die liefde. Liefde, as nie 'n cheap woordjie op 'n Sondag of 'n cheap woordjie in gebed nie, maar liefde in die praktyk. Hoe kan jy vir hom sê ek sien jou, maar jy jy help hom met niks nie. Liefde in die praktyk. Want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy liefde bewys het. Dat hy sy liefde bewys het in die praktyk. Johannes 3:16 praat van God het sy liefde bewys. Deur hy mens geword het, gekruisig is, gesterf het en als vir ons gegee het. En dit is Hy was nou, kay was dit, hy was dit. Nou ek en jy kan die behoefte sien. En die behoefte is daar buite is groot. My broer en ons kan onsself vrek maak. En jy kan hardloop as gevolg van die nood. Nee. Jy moet gedring word deur die liefde. Nie gedryf word deur die nood nie. Kom ons sê gedring deur die liefde. Nie gedryf deur die nood nie. Maar God jou help want jy wanneer jy gedring is deur die liefde word jy deur God homself gedring. Dis dit God se energie in jou. Ma God se energie in jou wees wanneer jy in liefde daardie een help, daardie een wat in 'n tronk vasgevang is. En ons praat nie net van die fisiese tronk in jou body langs jou wat 'n tronk is met met hierdie verslawing, 'n tronk is met vrees, 'n tronk is met spanning, 'n tronk is met Daar's soveel tronke wat beskikbaar is vandag vir alkeen van ons hierso. En so 'n paar van ons het 'n paar tronke waar ons moet uitkom en jy moet toelaat dat iemand jou kom besoek in daardie tronk van spanning. Iemand jou kom besoek in daardie tronk van, van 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 shame, van van daai versoekings wat jy voorval. Iemand jou besoek in daardie tronk van kompromie. Want daar gaan God jou ontmoet in daai mens se lewe. Jy kan besoek hierdie man in daai tronk van vrees waar hy is en wie gaan jy ontmoet Jesus in daardie plek wanneer jy in die naam van Jesus na hom toe gaan en Jesus gaan die verskil maak. En jy gaan wegloop en jy gaan weet Jesus het in daai tronk opgedaag. Ha ah, la. Hy was naak. Hy doen nie bekleed met die woord met die heerlikheid van God nie. Bekleed julle met Christus sê die skrif. Bekleed daai bottie met Christus. Jy los staan ons by werk, hulle is almal naak. Nie een van hulle dalk die Here nie. Sou wat? Jy is professioneel en in jou naam van professionaliteit moet hulle gaan brand in die hel en jy gaan hemel toe. Nice. En as hulle lelik is met jou, dan gaan jy jou hart bewaar en jy gaan 'n issue hê wat jy moet uitsorteer. Dan moet hulle maar op jou afsmeer. O, oh, hoe klink dit? Huh of 'n handari ou wat nak is besoek dat hy geklee word met liefde, geklee word met genade, geklee word met wat van Christus afkom. Hallo, hy wat honger is, hy's honger. Hulle hulle teer op die gerabbies van wat die wat die YouTube of wat die dad of wat Google en tannie Siri en al haar ouppies vir hulle sê. En man tussen, dis alre honger, en tussen is alre honger dis ons al langer. Ons sien hy kan kom. En die verskil kan maak. Nie geïntimideer word nie. Nie geïntimideer, moenie angstig wees nie. Maar jy in 'n tyd soos hierdie, 'n onsaaglike roeping dat die evangelie aan al die nasies verkondig moet word en dan sal die eerste einde kan kom. Mag God ons help om vry te kom van onsself. Amen. Ek gaan nie eens al daai ander voorbeelde gebruik, maar jy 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 weet van wat ek sê. Die liefde wat jou drink die liefde wat jou dring. Ek dink dit was die laaste een, né? O, oh, daar's nog. No, okay. Goed, jy gaan ons wysheid in jou wag met die Heilige Gees. Kyk net vir my daai sinnetjie net asbief. Jy het wysheid in jou wag met die Heilige Gees nodig. Jy wag saam met die Heilige Gees vir wat Jesus wil doen. Jy wag met die olie. Die wyse maag het die ekstra olie. Die wyse maag het die olie. Wysheid en die olie verteenwoordig die Heilige Gees wysheid om te wag saam met Heilige Gees. Dat môre jy nie net maak wat jy wil nie, want jy moet eers die Here vra, moet jy dit doen. Of wat moet jy sê? Krye 'n woord voordat jy in daai afspraak ingaan. Krye 'n woord voordat jy in daai geleentheid ingaan. Krye 'n woord van die Here, want jy jy het wysheid in die wag saam met Heilige Gees en laat Heilige Gees met jou praat en nie eers tens die uitdaging nie. Laat nie die eerste die fantastiese geleentheid met jou praat nie, maar laat Heilige Gees met jou praat want jy wag en jy gaan nie beweeg as Heilige Gees nie sê nie. Is dit nie Dawid wat en van die ander konings wat die profete geraadpleeg het? Hy sê, "Moet ons aanval?" En God het toe gesê, "Nee." En 'n volgende keer, "Moet ons aanval?" En op bestaan het die Here, "Ja." Hallo? Maak seker jy hoor hom. Daar sê getrou in jou werk met weelde. Kom ons sê getrou in my werk met weelde. Wat jy vandag nie sit hierso en dink jy's arm nie. As jy besluit jy glo nie hierdie woord nie, word dit is nonsens. Okay, sê jy's arm. Maar geseend is julle jy, EFesiese 1 vers 3 dink ek. Geseend is julle met alle seëninge in die hemel in Christus Jesus in Christus, nie buite Christus nie. Nie Christus as 'n toowerstaf hier vir 'n blessing nie. Geseend in hom, geseend met liefde, geseend met vergifnis, geseend met genade, geseend met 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 geloof, geseend met dit wat God op jou pad gaan gee. En jy, dit is 'n blessing. En daai seën noem 'n mens weelde. God's blessing is called wealth. Wat is 'n ander woord vir weelde ook? Weelde splender uh, nee weet nie ja splendor jy's geseend with a splendor of god with a splendor of god en maak seker maak seker hoe jy werk met daai weelde wat jy het van god se genade god se wysheid god se lyding wat oor jou dit is 'n weelde wat jy het wat daai miljoene en selfs biljoene in die wêreld nie het nie wat jy daai weelde het om hom te ken om sy lyding te hê sy wysheid te hê se inspraak te hê tot jou lewe. Dis 'n wieelde. En hoe werk jy met die wieelde van God? Getrou, getrou, getrou. Laaste een. Waarde in jou wandel met mense. Sit waarde. Skryf hom neer. Sit waarde. Das waarde in jou gee. Jy doen nie net wat jy moet nie. Jy doen dit met die regte hartsgesindheid. Jy doen dit asof vir die Here gee jy. Ek doen dit met waarde want Jesus sê ek identifiseer met daai mense om jou. Wanneer jy vir hulle gee, wanneer jy hulle eh uh, uh, bemoedig, wanneer jy hulle 'n uh, woord stuur. Stuur vir daai oue woord man. Daai woord wat jy vir hom stuur is is daai kos wat hy wat hy honger is. Jy stuur vir daai oue skriffie. Dis kos. Jy bid vir hy ou. Dis die reën. Dit bring dit les die dors. Hallo. Jy besoek daai ou. Jy motiveer hom, jy bemoedig hom om uit daai tronk uit te kom en sê vir hom jy is tot alles in staat deur Christus wat jou die krag gee. Hy wat in jou is, is groter as hy wat in die wêreld is. En jy bring daai man in die naam van Jesus uit daai tronk uit. En Jesus sê, "Jy het my besoek in die tronk. Ek was honger, jy het my kos gegee. Ek was naak, jy het my gekleed." Gaan in in die vreugde van jou Here. Geniet die ewige blydskap wat jou meester geniet. En môre kan jy iets van dit smaak as jy môre getrou is met mense. Sit waarde in jou wan na met mense. Maar te veel kan ons negatief wees. Dalk net ek in die verlede, nie jy hulle nie, maar negatief wees oor mense. Wie het al lekker negatief gepraat oor mense en hoe hulle jou kan frustreer en hoe jy dit in huldade in. Nou kom ek hier aan en dan moet ek net so bid op pad en dan kom ek aan en dan sien ek hier lê vel goed, hier lê 'n stuk plastiek hier lê dit in. En, en as ek hier inkom dan so moes ek al 5 keer my hart bewaar. Dis nou nie altyd so nie, net so een keer in 'n jaar. Maar We dastalike goed beleef dat jy nog voordat jy met iemand gepraat het. Dan moet jy vir hom sê waar gaan die ploeg? Wat ek sê. Wat ek sê, mag die Here ons help. Amen. Sit waarde in jou wandel met mense. Dankie Heilige Gees dat U dit vir ons oopmaak. Dankie Here dat ons net die volheid kan beleef van dit wat U vir ons het. Ag Here, maak ons oop dat ons sal wakker wees. Dat ons sal wakker wees. En dit wat u van ons sê vir ons sê. Help ons om nie dwaase magte te wees nie. Maar ons wil van môre as 'n as 'n gemeente, as 'n groep kinders van God wil ons kies om te sê ons wil tyd met u en u woord hê. In tye wanneer dit selfs nie nodig is volgens ons logika nie, Here. Ag leer ons Here, vergewe ons waar ons tyd as 'n verskoning gebruik het baie keer. Vergewe ons waar ons in ons werk baie keer in performance was en goed gedoen het wat nie noodwendig u ons gevra het om te doen nie. Ag vergewe ons in ons verhoudinge met mense, Here, waar waar ons baie keer op maniere saam met mense geloop het en self seer gemaak het, mense teleurgestel het of geoordeel het, kritiek geaat het, onvergewens in die harte toegemaak het vir ander Vergeef ons daarin, Here, asseblief. Ons vra dat U ons sal vrymaak in die naam van Jesus. Dat ons sal sal verstaan hoe om gereed te wees vir die een wat kom. Here, help ons dat ons nie verskrik sal wees met oorloë gerigte van oorloë en alles wat geskit word, die hemel en die aarde wat geskit word, maar Here, leer ons hoe om te bou 'n huis op die rots, die openbaring van wie U is, asseblief, Here. Ons vertrou hier daarvoor, Here, dat U dit vir elkeen van ons sou doen in Jesus naam en daardie naam alleen. Amen. Amen.